Heres, so ken ons u ons ken u as die god van liefde en omdat u liefde is daarom sê u vir ons u is ons vader en ons is u kinders en daarom sê u vir ons u is ons verlosser en u wil ons losmaak en vrymaak van alles wat ons lewens vergiftig u sonde en omdat u liefde is het u gesê eet kom bly binne in ons deur u gees om elke dag u liefde in ons harte uit te stort om ons elke dag te vorm tot mense wat ook liefhet soos u liefhet Hy is liefde. So ken ons U. In ons gebed is Here vir om ons sodat ons ook soos die mense in dorpie B, soos die mense in u kerk sal leer om mekaar lief te hê soos u ons liefhet. Ons weet Here u het ons lief. wil leer ons moet weet. Al stel ons baie kere en dikwels vir u te leer. Al doen ons sonde. Al is ons soms gewoonweg net ongehoorsaam en stout. U bly vir ons lief. Aan u jy liefde Here is daar geen einde nie. Aan u liefde kan niks verander word nie. En help ons om mekaar ook so lief te hê. Ten spyte van dit wat ons aan mekaar doen, baie keer Al is ons kwaad vir mekaar, Here, dat ons nog altyd lief sal bly vir mekaar. En dat ons sal leer, Here Jesus, om soos U te kan vergewe. En dat ons sal leer om soos U mekaar se lewens nie af te breek nie, maar op te bou. Help ons om in die liefde van Jesus te lewe. Here ons gebed is dat U ver oggend vir ons elkeen sal aanraak. U ken ons hart, U ken ons behoeftes, ken ons gedagtes, Here, U weet wat U vanmôre vir, vir elkeen van ons wil sê. Al is dit net eerens die lied of 'n gebed of 'n gedagte. Maak ons oop vir die werk, maak ons sensitief vir die werk van die Gees. Ons verwag, Here, dat U nie ver oggend net met ons gaan praat nie maar dat jy iets met ons gaan doen wat ons nodig het. So bid ons op grond van Jesus se liefde. Amen. Vriende, ons gaan ver oggend Johannes 15 saam lees. Dis so bekende gedeelte, dis dis soos Psalm 23. Maar jy, jy kan hom eintlik elke dag lees vir 'n jaar lank en dan gaan jy elke dag iets anders kry. <laughs> en uh Ek voel 'n bietjie elke dag. Probeer dit bietjie. Lees Johannes 15 vir 'n maand lank elke dag, dieselfde gedeelte. En dan kyk jy wat gebeur met jou. Ou oh brother, dis ek uh ek kan jou nie sien nie en dit maak my ongemaklik man. Ek wil jou graag sien. Dankie hoor. Dankie dat jy my help. <laughs> ek leer die goed staan bietjie in die pad baie keer jammer daarvoor hoor. Johannes 15 ek wil net vir u so 'n bietjie agtergrond gee. Is lank is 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 'n stuk van een lang gesprek wat Jesus het met sy disippels terwyl hulle saam eet. Dis 'n etenstafel gesprek. En dit begin in Johannes 13 en dit eindig in Johannes 16. So dis een lang gesprek wat hulle het terwyl hulle saam eet. Nou hierdie etenstafel gesprek is daardie plek waar jy wat waar hulle die, die Pasga nagmaal uh gebruik het en waar of die Pasgafees gevier het en waar Jesus die nagmaal ingestel het uiteindelik. Dis ook die geleentheid waar Jesus sy disippels se voete gewas het. Ehm um, so dis 'n baie spesiale ete geweest. Nou terwyl hulle hier saam aan tafel is, kuier hulle en hulle gesels ouend uit 'n bos uit. Hulle gesels lang stukke gesels oor belangrike dinge dis die tafelgesprek. Maar Jesus het altyd so gemaak. As hulle nou in die veld gaan stap het, né? Dan bring hy vir hulle 'n boodskap oor die voeltjies en die blommetjies. En 'n boom wat vrug dra of nie vrug dra nie. En as hulle gaan visvang, dan bring hy vir hulle 'n boodskap en hy sê: "Julle is vissers van mense." Sy so pas het altyd toe op die praktiese lewe. Want dis waaroor geloof gaan, vriende. Dit gaan nie oor 'n ander soort lewe, dit gaan oor hierdie lewe van elke dag. En soos hulle nou hier saam aan tafel hulle eet lekker, hulle gesels lekker en op die tafel sal almal ons nou allerlei goeders wees, brood en kruie waarvan hulle gehou het, lekker olywe en vrugte en dan ook wyn. En dan gebruik Jesus die geleentheid om met hulle te praat oor die wingerd en die vrug. Kom ons lees dit. Johannes 15 van vers 1 tot 17. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snooi hy reg sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is alreeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrug dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen. As iemand nie in bly bly nie, word hy weggegooi soos 'n lote en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juist daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra in my disippels is. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktene nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekieus nie, maar ek het julle uitgekieus en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. As 'n gebed om die woord van die Here te ontvang, sing ons weer 'n lied saam. Lied 442. Gees van God wat in my woon, uh, kom maak die woord vir my oop, kom breek die woord vir my. Ons sit net so en dan sing ons dit as 'n gebed, ons vra die Here vra hom nou met ons elkeen te praat.

Hoe sal jy jouself beskryf? Wat 'n tipe mens is jy? Hoe sal ander mense jou beskryf? Wat is die grootste waarheid oor jou? Daar seker baie dinge wat oor my en jou gesê kan word en party daarvan is waar en ander is minder waar en party is onwaar. Maar daar's 'n waarheid wat oor jou en my gesê word wat die grootste en die diepste waarheid van ons lewe is. En hier kom dit. Ek en jy is geliefdes van God. Dit hierdie sinnetjie beskryf jou die beste. Brennan Manning het gesê define yourself radically as one beloved by God. This is the true self. Every other identity is illusion. Henri Nouwen, 'n bekende skrywer, het gesê this is your permanent and unshakable identity. You are God's beloved. Dit is jou ware identiteit. Dit is my en jou ware self. Ons is geliefdes van God. As iemand jou vra wie is jy of wat is jy? Dan kan jy baie dinge sê. Maar die waarste ding wat jy oor jouself of oor 'n medegelowige kan sê is dit. Ons is God se geliefdes. Ons het Johannes 15 gelees. Johannes 15 is mos nou deel van een lang etenstafelgesprek en dis mos die lekkerste gesels is mos nou aan 'n etenstafel nê. Nee, ek koop julle eet nog saam aan die etenstafel. Want dis waar mense mense goed leer ken. Dis die lekkerste geselse wat daar is, is aan die etenstafel saam. En Jesus en sy disippels eet saam. Hulle het baie keer dit gedoen en hulle gesels lang gesels oor belangrike dinge. Nou hierdie etenstafel gesprek begin met 'n baie belangrike sinnetjie. Ons kan sê dis die opskrif tot die hele lang gesprek aan die etenstafel Johannes 13 vers 1. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Dis waar die gesprek begin waar God sy liefde verklaar aan sy mense. Die eerste ding wat hy vir hulle sê in die Edenstaal, julle moet weet, julle moet een ding weet. Ek het vir julle oneindig lief. Tot die uiterste toe het ek julle lief. Sonder grense, sonder einde, sonder voorwaardes het ek julle lief. Dis die grootste waarheid oor julle. Julle is God se geliefdes. Nou omdat God mense so oneindig liefhet. Daarom kom Boer hy met ons. Hy kom boer in ons lewens. Nou as iemand gedurig by jou kuier, dan sê die mense in die omgewing naderaan, "Jong, sy boer die heeltyd by haar. Ons wonder of die arme mens nog 'n blaartjie tee oor het." Nou amper so. Net nog meer is dit waarvan God. God kom kuier nie net nou en dan vir 'n teetjie nie. God kom boer in ons lewens. Hy kom bly in ons lewens. Hy kom boer met ons. Dit beteken nie hy's baie keer by ons nie. Dit beteken hy is altyd en oral permanent besig om te boer in ons lewens. Dis soos Jesus Sien Johannes 15. God boer met ons. Hy sê My Vader is die boer. Hy boer in sy wingerd en die wingerd is julle. Hoekom? Hoekom boer hy so by ons? Omdat hy gewoon so ontsettend lief is vir ons. Dis alrede. Hy wil die heeltyd by ons wees. Hy wil die heeltyd binne in ons lewens besig wees. Hoekom? Gewoon omdat hy ons onverstaanbaar oneindig liefhet. Jesus vergelyk dit met 'n wingerboerdery. Hy sê God is die boer en hy wat Jesus is is die wingerdstok, soos die wingerdstok, die boom en ons is die lote wat in die stam ingegroei is. Ons is in mekaar ingegroei, ons is een wingerd. En hier stel Jesus nogal een baie belangrike misverstand reg. Baie keer dink mense mos God is daarbo. Nou wat en waar daarbo ook al mag wees, God is daarbo. Dis nie hier nie, dis ver. God is daarbo. En daarbo is God besig met sy goddinge en sy godlewe. En ons is hieronder besig met ons mensdinge. En ons leef eintlik op twee vlakke. God lewe daarbo en ons lewe hieronder. En eintlik as ons ver uitmekaar verwyder. God daarbo, ons hieronder. Maar so nou en dan dan gebeur dit dat ons in die moeilikheid raak. En dan moet God vinnig van sy daarbo afkom na ons hieronder om te kom help. Hy hoef nie te bly nie. Hy moet liewer nie hier bly nie, want dit is rof hier. So. Maar ons sal hom roep as ons hom nodig het. 'n Mens noem dit bid. Dan moet hy kom help en hy moet gou kom help en hy moet kom gee wat ons nodig het en hy moet kom troos as ons huil en hy moet genees as ons siek is en hy moet heel maak wat ons gebreek het. Hy kan daar bo bly en ons sal hier onder bly, maar so nou en dan gaan ons hom roep, dan moet hy net vanoggend kom help. So kom hy daarom ten minste een keer 'n week elke Sondag om met ons te kom praat. Maar as hy klaar is met ons hieronder, dan gaan hy weer na sy daarbo toe. En dan sal ons op ons eie reg kom tot volgende keer. Tot ons om weer sê. Nou ander meer ernstige Christene sal sê nee. Jesus wil nie net nou en dan by ons kom kuier nie. Hy wil permanent in ons lewens kom woon. Maar dit hang van ons af. Ons moet kies. Ons moet hom innooi in ons lewens in. En dan is dit soos ons ons kinders leer, dan kom Jesus in ons hartjies bly. Maar dan moet ons mooi saam met hom leef. Want as ons droog maak Dan gaan hy sommer gou weer weg en terug na sy daarbo, en hy los ons met ons gemors hieronder. Kyk, baie mense en een kelboy sê mos, die rede hoekom daar soveel gemors in ons land is, is omdat ons Jesus uit ons lewens uitweggejaag het. Ens oor ons sonde, dat dit so droog is, dat daar soveel moeilikheid is. En al hierdie dinge sal eers weer reg kom as ons Jesus terugnooi in ons lewens in. Hy is daarbo. Hy het nie 'n saak met ons nie want ons is nie goed genoeg vir hom nie. Ons maak droog die hele tyd, daarom is dit droog. Nou as ons kyk hoe Jesus hieroor praat, dan praat hy baie anders daaroor. Hy sê ek is in julle en julle is in my. Da's niks van 'n gedarboue en 'n gehier onder nie. Daar bestaan nie so iets nie. Jesus sê en dis die waarheid, hy sê ek is in julle en julle is in my. Ons is in mekaar ingegroei. Want die sien wat gebeur het is Jesus het sy daarbo lewe, sy God lewe na ons toe gebring. God se daarbo lewe word ook met 'n ander woord beskryf wat ons miskien so 'n bietjie beter verstaan. Dit word in die Bybel beskryf met die woordjie koninkryk. God se koninkryk. Nou God se koninkryk is daar waar God lewe, daar waar sy wil geskied, waar sy naam geëer word, daar waar God as koning regeer, dis sy koninkryk. As jy 'n plek met grense nie, dis daar waar God is en waar hy koning is. Nou wanneer Jesus aarde toe kom, wat doen hy? Hy bring God se koninkryk waarheen aarde toe hiernatoe na ons toe. So preek Johannes die Doper in die woestyn as hy Jesus se se koms aankondig. Hy nou sê jy moet regmaak die verlosser is op pad. Dan preek hy in Matteus 3 vers 2 Johannes die Doper sê: "Bekeer julle want die koninkryk van die hemel het naby gekom." Johannes verstaan Jesus gaan die koninkryk hiernatoe bring. In, in Matteus 10 gee Jesus 'n paar belangrike opdragte vir sy disippels. Onder andere sê hy vir hulle: "Gaan verkondig die koninkryk van die hemel het naby gekom." In Matteus 6 leer Jesus mos sy disippels bid ook, nè. En dan sê hy: "Julle moet so bid: Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom." Hinaatie. Laat U wil ook waar op die aarde geskied soos in die hemel. God se koninkryk is hier. Die koninkryk van God, vriende, is nie iets daarbo waarheen ons eendag sal gaan as ons nou oulik is nie. God se koninkryk is hier op die aarde gebou hier en nou. En ek en jy en hier is die goeie nuus. Ek en jy is opgeneem in God se koninkryk. Ons as gelowiges is deelgemaak van God se koninkryk. Ons is deelgemaak van God se lewe. Ons is opgeneem en ingeneem in Jesus se lewe. Ons is opgeneem en ingeneem in Jesus self. Jesus sê Ek is in julle en julle is in my. Dis nie net Jesus wat in ons hartjies kom bly nie. Ons bly in God se hart. Dis die waarheid. Ons lewe binne-in God se hart. Hy kom nie nou en dan na ons toe om ons koninkrykies te kom uitsort nie. Jesus kom maak ons deel van sy koninkryk. Hy is nie hier ter wille van ons koninkrykies nie. Ons is hier ter wille van sy koninkryk. Ons is opgeneem in sy koninkryk. En God se koninkryk word in Johannes 15 vergelyk met die wingerd. Dis die wingerd. Ons hy lewe in ons en ons lewe in hom ons is ingeneem in God se lewe ons sê vir mense partykeer 'n ding jy lê met die Here inneem en innooi in jou lewe is eintlik andersom hoor ons moet eintlik vir mekaar sê jy moet net toelaat dat die Here jou inneem in sy lewe want dis die waarheid moenie vir Jesus in jou hartjie innooi nie wat beteken dit anyway Laat toe dat hy jou innem in sy hart. Dis die waarheid. Ons is in hom, hy in ons. Jesus leef sy lewe op aarde deur ons. Dis hoekom die kerk ook die liggaam van Christus genoem word. Dis vir ons is. Jesus loop op ons Nou dit laat jou 'n bietjie anders dink en kyk na jouself, né? Onthof <laughs> gesê ons leef nou die Jesus lewe. Saam met hom in sy spore. En hoe is dit nou? Hoe is die lewe saam met Jesus? Of hoe is hierdie lewe wat beskryf word as ons is in hom en hy is in ons? Hoe hoe is dit? Hoe of Nou Johannes 15 gee vir ons 'n kykie hoe die lewe is in die koninkryk van God, hoe die lewe die Jesus lewe is. Die eerste ding wat ons daar raak sien is ons sien die Jesus lewe as 'n vormingsproses. Jy mo nooit dink jy het gearriveer eers nie. Dit is 'n vormingsproses tot op jou laaste dag op aarde. En Johannes 15 vers 2 en 3 sê Jesus: "Elke lot aan my wat nie vrugte dra nie, sny ek af. En elkeen wat vrugte dra, snoei ek reg sodat dit nog meer vrugte kan dra. Dis jy jy is al reeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het." Hy sê die die Jesus lewe, die lewe in sy koninkryk is seker op baie maniere ek ken nie jou lewe en jy ken jou lewe jy weet hoe jy al gesny en gesnoei is maar veral deur sy woord deur die Bybel te lees dis hoekom dit so vrek belangrik is dat ons die Bybel lees en lees en lees want dis hoe Jesus ons sny en snoei in ons vorm en die doel daarmee is nie om ons seë rugte kan dra sodat ons lewens nog meer sinvol en betekenisvol kan wees. Die Jesus lewe is 'n vormingsproses, maar die die Jesus lewe is ook 'n vrugbare lewe. Overvloedig vrugbaar. Jesus sê in vers 5 en sê wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte. Hy sê ook in vers 8 my Vader word juis daardeur verheerlik dat jy baie vrugte dra in my disippels is. Later ook in vers 16 sê hy ek het julle uit ek het julle uitget kies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra vrugte wat sal hou. Hy praat van baie vrugte. Hy praat van baie goeie mense. Die Here neem ons in sy lewe in in sy koninkryk om van ons regtig baie goeie mense te maak. Wie se lewens regtig baie sinvol en betekenisvol is. Nou hoe sa, wat sou die vrug dan nou wees? Wat is dit dan nou? Dis niks anders nie as Jesus se manier van lewe. As jy die Nuwe Testament, die evangelies gaan lees, sal jy sien hoe Jesus geleef het, dis die vrug. Gaan kyk bietjie daarna. Maar Paulus kom soms met vir ons lekker op in in, in Galasiërs as hy sê die waai dat die vrug van die Gees noem. Hy noem 'n klompie goed. Hy sê dis liefde en vreugde en vrede en geduld en vriendelikheid en goedhartigheid en getrouheid en nederigheid en selfbeheersing. Uh Daar's baie vrugte en die Here wil ons help om baie vrugte te dra. Let net op nè, ne? dis nie iets wat ons nou op ons eie met groot moeite en met sukkel en mislukking moet gaan probeer doen nie. Is hulle dit reg kry? Nie. Dis iets wat die Here self in ons doen. As hy ons in sy lewe intrek, dan sal ons vrug dra. Net soos die die wingerdstokkie in die stam ingegroei is en nie anders kan as om vrug te dra nie. So sit dit met ons ook. Die Jesus lewe is ook 'n lewe van sterk verhouding. So miskien is dit die belangrikste eienskap daarvan. 'n Lewe met verhoudings. Johannes 15 vers 9 sê Jesus soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Die Jesus lewe, die lewe in die koninkryk van God beteken ons is deelgemaak van God se gesin. Vriende, God is 'n verhoudingsgod. God is op sy eie 'n gesin. Hy noem homself die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Hy is 'n drie-enige Godgesin. Nie soos ons gesinne pa maak kinders nie, maar op sy goddelike manier is hy self 'n Godgesin. En weet jy wat kom doen hy nou? Nou kom maak hy ons deel van daardie gesin. Dis anders as wat ons gewoonlik dink, né. Nee. Ons dink gewoonlik ons moet hom deel maak van ons lewe. Die verrassende waarheid is hy maak ons deel van sy lewe. Ons moet hom innooi in in ons lewe. Nee, hy nooi ons in in sy lewe. Ons sê dikwels die Here moet darem 'n deel van jou lewe wees, né. Nee. Dis dan belangrik. God moet 'n deel van jou lewe wees. En vra ons vir vrouw, 'n ou, oh, jy weet, watse so deel is Jesus van jou lewe? En partykeer dan bedoel ons daarmee maar net 'n deeltjie. Dan is Jesus maar net so 'n deeltjie vir my. Dis Sondag is so 'n deeltjie van my lewe, so Bybel lees partykeer is 'n deeltjie. Dat God net 'n deeltjie van my lewe is, vriende, dit werk nie naaste my so nie. God is nie 'n deel van ons lewe nie. Ons is volledig opgeneem in God se lewe. Hy bly in ons, ons bly in hom. Die Jesus lewe is 'n lewe van verhoudings. Ehm uh, die waarheid is hy word nie net 'n deeltjie van ons lewe nie. Moenie dink God is 'n deeltjie van jou lewe nie, hy is nie. Die waarheid is jy word ingetrek en ook nie net 'n deeltjie van jou nie, maar jou hele lewe word ingetrek in God se lewe, in Jesus se lewe. Dis die waarheid. Efesiërs 2:13 sê skryf Paulus hy sê nou as jy een met Christus Jesus jy wat vroeër ver van God geleef het het nou naby gekom deur die bloed van Christus jy is die, dis nie meer ver van God af nie nie meer bywoners nie maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God Wie jou familie God is jou familie Vader Seun Die Heilige Gees jou medegelowiges, dis jou familie. Jesus gaan verder, hy sê vir sy disippels: "Julle is nie net familie nie, julle is nie net deel van die gesin nie. Ek noem julle sommer my vriende. Julle is my goeie pelle." Vers 14 en 15: "Julle is my vriende. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, ek noem julle vriende." Wonderlik, né? Jesus sê nie jy moet my vriend wees nie. Want hoe gaan dit nou regkry? Hy sê julle is my vriende en ek is julle vriend. Dis die waarheid. Dit is net hoe dit is. Jesus wil nie daarboue eers ver af wees nie. Dis nie waar hy wil wees nie, dis ook nie waar hy is nie. Hy wil naby wees soos vriende naby mekaar, soos 'n gesin en familie naby mekaar, so wil hy met ons wees. Maar dan nie net hy met ons nie, dan ook ons met mekaar. Nou Johannes 15:12 sê Jesus, "Dis my opdrag, julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet." Hoor bietjie, né? Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Hy sê nie hier julle met mekaar gaan probeer lief hê soos mense maar oor die algemeen mekaar liefhet. Hy sê ookie hier julle met mekaar gaan lief hê soos goeie kerkmense mekaar liefhet. Hy sê julle met mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Jo. En ek dink nou dis nogal iets om oor te gaan dink. En gaan dink bietjie daaroor by die huis wat dit sal beteken en hoe dit sal wees as jy die volgende mens wat jou pad kruis liefhet soos Jesus jou liefhet. En dan die volgende mens. En dan die volgende mens. En dat hierdie vraag die hele tyd naderhand in jou kop draai, hoe kan ek nou hierdie mens met wie ek nou hier te doen het lief hê he, soos Jesus my liefhet? Beteken nie ek moet nou begin bid en seën en preek glad nie. Beteken ek moet vir daai mens wees soos Jesus vir my is, 'n vriend. Die lewe in die koninkryk van God, die Jesus lewe, is altyd 'n lewe van sterk verhoudings. Dit gaan in die koninkryk van God gaan dit oor drie goed. Dit gaan oor verhoudings en verhoudings en verhoudings. En die kern van al daai verhoudings natuurlik is die Jesus liefde. Die laaste ding wat ons wil sê oor 'n lewe in die koninkryk van God, oor hoe dit nou is, is dis ook 'n lewe van vreugde en blydskap. Johannes 15 vers 11 sê Jesus vir hulle dit sê ek vir julle sê ek sê vir julle al hierdie goed sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkomene kan wees sodat julle vol blydskap kan wees. Die Jesus lewe was nooit bedoel om 'n moeilike, ernstige, swaar las te wees nie, glad nie. Ons het dit so gemaak ja, maar dit is nie so nie. Die Jesus lewe is nie bedoel om 'n ernstige gespanne saak te wees nie. Die Jesus lewe is nie 'n lewe versuurtiere nie. Die Jesus lewe is bedoel om lekker te wees. Ook wanneer die lewe self nie so lekker is nie. Die Jesus lewe se lewe met blydskap en vreugde. Jesus wil hê ons moet die lewe saam met hom geniet. Niemand het 'n die ou diep frons ernstig nie maar met 'n breë glimlag. En omdat Jesus wil hê, omdat hy dit alles wil hê, omdat hy wil hê dat ons moet vrugbaar leef, dat ons liefdevol moet lewe, dat ons moet sterk verhoudings moet leef, dat ons met baie blydskap moet leef. Daarom nooi hy vir ons uit weer ver oggend. Hy sê in vers 4: "Julle moet in my bly en ek in julle." Sê kom bly nou in my, asseblief. Kom nou. Kom in my lewe. Kom bly in my lewe. Hoe op die aarde doen ek dit? Jy sê net ja, Here, dis reg, dankie. Nou is dit so. En dan gaan hy jou elke dag help en elke dag dieper intrek in sy lewe in. En dit is die beste lewe wat jy ooit kan leef. Hoekom doen hy dit alles? Hoekom bring hy sy koninkryk na ons toe? Hoekom bring hy sy lewe na ons toe? Hoekom neem hy ons in in sy koninkryk en sy lewe? Hoekom maak hy ons deel van sy godsgesin? Hoekom dra hy ons in sy hart? Want hy het ons lief. Want dis die enigste antwoord. Hy het ons so ontsettend lief. En dit is die grootste waarheid wat oor jou en my gesê kan word. Dis die grootste waarheid van jou lewe. Ons is God se geliefdes. Amen.